So hier aan die linkerkant vind ons die hoofkommandant van die Vrystaatse magte, generaal Christian de Wet. Hy is daar begrawe. Sy vrou was uiteindelik ook in die konsentrasiekamp by Pietermaritzburg. En hulle het ook die huis van generaal de Wet opgeblaas, die Britte, tydens die oorlog. So met ander woorde, hy was op kommando en hy die stryd tot die einde toe het hy voortgesit. Hy was die een boereleier wat saam met Steyn en die ander Vrystaaters nie die vrede van vereniging wou sluit nie, met die Britte nie. Nou eendag moet julle by Melrose huis 'n draai maak in Pretoria, waar die finale vrede toe onderteken is. Maar let wel, ons sê hy is 'n bitter einder, de Wet. En daarom het hy so 'n belangrike simbool in ons volkslewe geword, dat met sy begrafnis hier in 1922 het die meeste van die ou burgers van sy kommandos, toe was hulle al hoogs bejaarde mense, het met hulle perdekommandos opgedag. En toe het hulle lang kommandos het gery die stoet vergesel tot hier by die voet van die Vrouemonument. Nou kan 'n mens jouself indink, dis mense wat die oorlog deurgemaak het, het alles verloor, daar was die rebellie, al daai swaar kry. Maar die laaste eerbied vir die generaal het hulle van heinde en ver kom bewys met sy begrafnis hier. Die eerste persoon wat begrawe is hier was president Steyn, het ons gesê, by die synodesaal. Dan sy vrou het hom lank oorleef. Sy is saam met hom begrawe daar. Sy was 'n dogter van Dominee Colin Fraser van Philippolis. Een van die predikante wat na Suid-Afrika gekom het om die tekort aan predikante aan te val, Dominee Colin Fraser. En daar is Vader Kestel. Hy was een van die sleutelfigure by die oorsetting van die Bybel in Afrikaans. Vader Kestel. Hy was die kommandoprediker wat saam met generaal de Wet op kommando was. En dan vind ons daar in daai nissie, 1926 is hy hier begrawe, Emily Hobhouse. Sy is gebore in Cornwall in Engeland. Sy kom uit 'n predikantefamilie. Nou kan ons verstaan waarom sy so sterk meegeleef het met hierdie boere, vrouens en kinders se lyding, en sy het baie verduur. Sy het die beweging aan die gang gesit om uiteindelik die bewusmaking te doen van wat in Suid-Afrika aan die gang is in die konsentrasiekampe. Ons gaan net nou na die konsentrasiekampe kyk, maar kan ek net sê, weerskante van die paadjie sal julle daar die kampstene vind. Elke steen verteenwoordig 'n kamp. Daarso sal julle ook die aantal sterftes daar kry, gegrafeer. En julle kan maar net so verbystap en net 'n idee kry hoe daardie bykans 30 na 34.000 vrouens en kinders wat in die kampe is, ook deur daardie steentjies wat daar so lê, versimboliseer word. Mag ek net dit sê, ek het nou nie vanoggend my draai kon kry nie, maar wanneer julle ooit deur Bloemfontein ry, gaan sommer in die tuin pluk van daardie loof, sommer 'n paar wilgetakkies, draai hulle maar net so om vas en kom lê maar net altyd hier op die graftes. Ons doen dit altyd. Ook uit meelewing met wat hierdie monument vir ons beteken. Dan weeskante sal jy daar nou sien 'n tipiese konsentrasiekamp toneel. Nou goed. Die beeldhouer van Wouw het iets van die kamplewe probeer versimboliseer. En hy het verlang getop oor die vraag, wat moet nou die fokuspunt van hierdie monument wees? En toe het hy, na aanleiding van Emily Hobhouse, wat by die stasie van Springfontein, dus hy die konsentrasiekamp daar besoek het op die stasie, vind sy toe daar die twee vrouens en daai sterwende kind. Waar hulle daar sit, by die stasie, op Springfontein, op pad na die kamp. En nou sal julle sien, daai kindjie is besig om te sterf daar, op die vrou se skoot. Maar nou kan julle ook sien, die uitdrukking van daardie vrou.
Mense sien die smart in haar, mense sien die smart op haar gelaat, né? Sy's treurig oor hierdie sterwende kindjie, maar kan julle die krag van daai vrou sien? Kan julle die krag van daai vrou sien? Net uit haar gelaat, né? En kyk daar die een aan die regterkant. Sy kyk nie in die grond nie, sy staan nie daar doodverslaan, lyk of sy in een stort nie. Sy kyk op. Sy kyk op. Daardie vrou is waarskynlik die sterkste geloofs fokuspunt vir hierdie hele monument. Sy kyk op. Deur al daardie swaar kry en ellende heen. Sien julle daai wat haar rok, haar voorskoot so vas, haar rok so vas hou. Daardie ene. Kyk hoe kyk sy op. Kyk hoe kyk sy op. Is dit nie wat ons ook moet doen nie, kinders? By alles wat ons oorkom, by al die ellendes, dink jy daardie mense was nie vreemd vir julle gesinne om uit te sterf in die oorlog nie. Daar is vrouens wat 7, 8, 9 en 10 kinders verloor het in die oorlog. En binne 3 maande weet ek van 'n vrou wat 8 kinders verloor het. Hulle een na die ander in Betuli na die graf gedra het, né? Verstaan ons dan waarom die oorlog so traumatiese gebeurtenis was? En daardie is eintlik die fokuspunt van daardie seil wat opwys na bo. Daardie seil wat opwys na bo. Nie af nie, na God wat alles beheer. Wat alles beskik. En daardie is tonele uit die kampe. Daar word vrouens en kinders aangejaag op pad na die kampe. Baie keer deur van die swart troepe, van die Britte wat hulle daarvoor gebruik het. Jy sien nou waar kom hulle mee aan in die kamp. Onthou die huis is afgebrand. Hier het een 'n kussing, daar het een 'n Bybel kon red, hier het een 'n paar stukkies klere. So kom hulle in die kamp aan. Hulle kom verarm daaraan. Daar vind jy 'n tipiese kamptoneel. Die lugkapasiteit in so 'n tent was vir 4 mense voldoende. Daar was in van daai tente tot 12 hier in Bloemfontein. En julle het nou by die Bloemfontein se konsentrasiekamp terrein verbygery op die N1. Verbygery? Het julle hom gesien? Ek dink hulle het ons bietjie vroeg laat afdraai. Ons is dwars deur van onder af. En julle het op die N1 gekom, né? Ja. Goed. Nou wanneer julle in Nelson Mandela, net voor julle, as julle daar by Nelson Mandela afdraai, daardie hele oop stuk daar langs die Bybelhuis. Dis die Bloemfontein se konsentrasiekamp terrein daarin. En daardie klippe wat aan die bokant van die N1 is. Daar is 'n diens gehou in Julie 1902. Die prediker was Dominee De Wet. En daar was 1500 mense wat die geloofsbelijdenis van 61 jong beleidende lidmate daarby gewoon het uit die kamp. Toe was daar nie meer kerkstrukture nie en het op daai klippe gesit, daar langs die N1. Op die klippe gesit, daar langs die N1. En die teks waaruit hy gelees het, was die uitnodiging van Christus. Die gelykenis waar hy die uitnodiging gerig het en niemand wou die feesmaal bywoon nie. En toe het hy gaan sê, gaan haal hulle van buite, né? So daar was gepreek oor daardie feesmaal. En kan julle nou indink, en dit in 'n tyd waar mense skaars kon oorleef van honger, preek hy oor 'n feesmaal. Preek hy oor 'n feesmaal in die Bloemfontein se konsentrasiekamp. En dit was 'n feesmaal. Hoekom? Wat was die kaartjie van daai feesmaal? Geloof. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy enige gebore seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, wat gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gesterf het en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in 'n heilige algemene Christelike kerk. Die gemeenskap van die heiliges. Die vergifnis van sondes. Die wederopstanding van die vlees. En 'n ewige lewe. Amen.
Dit is ons kaartjie vir daai feesmaal. Toe hulle geen kos meer gehad het,